Vandag is Versoeningsdag en ek vra myself af, wat beteken die woordjie versoen? Versoen beteken om 'n verhouding wat gebroke is te herstel, omdat daar weer eenheid en vrede sal kom. Wat sê die woord van God? Hebreërs 12 vers 14: Jaag die vrede na met almal. Hierdie woordjie jaag beteken vir my dat dit is 'n aksie wat elke persoon moet gaan vat. Want vrede gaan nie vanself kom nie. Dis ook nie iets wat maklik gaan gebeur nie. Dis 'n offer en dis 'n prys wat dit jou gaan kos om vrede te behou. En vrede bring eenheid en eenheid is so belangrik. Kom ons kyk wat sê die woord van eenheid. In Psalm 133 sê die woord: Kyk hoe goed en hoe lieflik is dit dat broers ook saam woon. Dit is soos die kosbare olie op die hoof wat afloop op die baard van Aaron wat afloop op die soom van sy klere. Daar gebied die Here die seën, die lewe tot in ewigheid. Vir seën om plaas te vind, moet daar eenheid wees en daarom is dit so belangrik dat daar eenheid sal wees. Ons land het 'n behoefte aan eenheid om God se seën te ontvang. Besighede en ekonomie het 'n behoefte aan God se seën en ook huisgesinne het 'n behoefte aan God se seën.